Hoor die woord van die Here. En ek het 'n ander sterk engel uit die hemel sien neerdal, bekleed met 'n wolk, en 'n reënboog was oor sy hoof, en sy aangesig was soos die son, en sy voete soos pilare van vuur. En in sy hand het hy 'n geopende boekie gehad. Hy het sy regtervoet op die see gesit en sy linkervoet op die land. En hy het met 'n groot stem uitgeroep soos 'n leeu wat brul. En toe hy uitgeroep het die 7 donderslae hulle stemme laat hoor. En toe die 7 donderslae hulle stemme laat hoor het, wou ek skrywe, maar ek het 'n stem uit die hemel vir my hoor sê, verseël wat die 7 donderslae gespreek het, en skryf dit nie op nie. En die engel wat ek op die see en op die land sien staan het sy hand na die hemel opgehef. En hy het gesweer by hom wat tot aan alle ewigheid lewe, wat die hemel geskape het, en wat daarin is, en die aarde, en wat daarin is, en die see, en wat daarin is, dat daar geen tyd meer sal wees nie. Maar in die dae van die stem van die 7de engel, wanneer hy met die basuin sal blaas, dan is die verborgenheid van God volbring, soos hy die blye tyding verkondig het aan sy diensknegte, die profete. En die stem wat ek uit die hemel gehoor het weer tot my gespreek en gesê, gaan, neem die geopende boekie in die hand van die engel wat op die see en op die land staan. En ek het na die engel gegaan en aan hom gesê, gee my die boekie. Toe sê hy vir my, neem en eet dit op. En dit sal jou maag bitter maak, maar in jou mond sal dit soet wees soos heuning. Toe neem ek die boekie uit die hand van die engel en eet dit op. En in my mond was dit soet soos heuning, maar toe ek dit geëet het my maag bitter geword. En hy het vir my gesê, jy moet weer profeteer oor baie volke en nasies en tale en konings. Ons teks, vers 8 en vers 9 van ons geleesde gedeelte. En die stem wat ek uit die hemel gehoor het weer tot my gespreek en gesê, gaan, neem die geopende boekie in die hand van die engel wat op die see en op die land staan. En ek het na die engel gegaan en aan hom gesê, gee my die boekie. Toe sê hy vir my, neem en eet dit op, en dit sal jou maag bitter maak, maar in jou mond sal dit soet wees soos heuning. Die tema van ons boodskap, God openbaar deur sy seun die bitter en soet van sy handelinge. Leef met dankbaarheid volgens sy woord. God openbaar deur sy seun die bitter en soet van sy handelinge. Leef met dankbaarheid volgens sy woord. Ons as die gelowiges het hierdie heerlike boodskap van die evangelie, wat ons in tye van benoudheid en bekommernis dan troos gee, wat ons vrese te ruste lê en ons die wete gee dat alles ten goeie meewerk, dat niks ons kan skei van die liefde wat daar in Christus Jesus is nie. Die heerlike boodskap dat God self sy seun in die wêreld gestuur het om die straf wat ons verdien het, die sonde wat ons mee gebore is, om dit te kom versoen. Die ewige seun van God het kom ly en betaal vir die straf van die dood en die hel. En daardie vreesde is te ruste gelê. Wat 'n wonderlike en 'n soet boodskap is die evangelie nie vir ons as kinders van die Here nie. Maar hier is soet, maar hier is ook bitter. En so nadat ons die heerlikheid van die evangelie besef het, en ons weet dat almal van die uitverkorenes van God nie op dieselfde tyd dit besef nie, soos wat die Dordtse leerreëls dit ook vir ons sê, sommige jonk, sommige middeljarig, sommige oud, maar net daarna besef 'n mens dan ook onlosmaakbaar van hierdie heerlike en soet boodskap van die evangelie is daar die bitterheid. Daar's 'n bitterheid gekoppel aan die evangelie wat nie van die evangeliese kant kom nie. Die bitterheid kom van die wat ongehoorsaam is aan die woord van die Here en veroorsaak hartseer en bitterheid teenoor
die kinders van die Here wat waarlik in die weë van die Here wil wandel. En dit maak die Here dan ook hier duidelik in hoofstuk 10 van Openbaring. En dit wat Johannes hier deurgemaak het. En hy moet ervaar die soet en die bitter van die werk van die evangelie wat hy deurmaak. En soos ons ook sien in ons tema, God openbaar deur sy seun die bitter en soet van sy handelinge, leef met dankbaarheid volgens sy woord. So kom ons kyk oorsigtelik eers wat ons hier, 'n paar dinge wat ons in hierdie hoofstuk sien, en dan gaan ons net op 'n paar dingetjies fokus. Ons sien hier 'n eerste plek dat daar 'n sterk engel uit die hemel neerddaal. Hy het 'n geopende boekie, en dan hierdie geopende boekie sal ons ook bietjie meer na kyk. Sy regtervoet is op die see en sy linkervoet op die land. Voortdurend in hierdie boek Openbaring kry ons byvoorbeeld soos die dier uit die see, die dier uit die land uit, die see en die land, die see en die land, en die land is dan Israel, en die see is die nasies, dit is die Romeinse ryk. En hier word die een voet op die see, een voet op die land, en beide hierdie twee diere se eindbestemmings word in Openbaring dan vir ons aan die lig gebring. Israel in 70 na Christus, en daar is 'n verskil met betrekking tot wanneer die Romeinse ryk tot 'n einde gekom het. Sommige sê by die inval van die Gote, die Oosgote, die Wesgote en so aan, het al lankal 'n bedreiging ingehou, maar toe hulle vanuit die Germaanse nasies daardie barbare gehad het wat in Rome ingeval het, was waarskynlik die einde van die Romeinse ryk. Maar hoe dit ook al sê, dat hier is die engel wat met sy voet op die see en op die land staan, en wat 'n boekie in sy hand het, en hierdie engel spreek dan, en daar is 7 donderslae. En Johannes wou dit neerskryf, en die Here verhoed hom. So as ons geopenbaar is wat die 7 donderslae sou wees, sou ons 7 seels, 7 basyne, 7 donderslae en 7 skale gehad het. Maar nou weet ons nie wat die 7 donderslae is nie, daarom het ons die 7 seels, die 7 basyne en die 7 skale. En so, dit word vir ons verberg, en daarom sal ek niks verder daaroor sê nie. Dan verder, dat in hierdie tyd het hierdie 7de engel wat gereed gestaan het om te blaas, en ons sal sien dit is in die trompette blaas, is in die basyn te blaas, is in die volgende hoofstuk 11, en daardie tyd van die 7de engel is die verborgenheid vervul, en ons sal volgende hoofstuk meer van die 7de engel leer, maar ons sal bietjie kyk na daardie verborgenheid vandag, en dan die opdrag kom om hierdie boekie uit die hand van die sterk engel te neem en dit te eet. So dis in 'n neutedop wat die inhoud van hierdie hoofstuk is. So kom ons kyk na enkele van dit wat ons hier sien. En ons sien dat hierdie engel het dan gesweer by hom wat in die hemel is, dat daar geen meer tyd sou wees nie. So, baie mense sê dat hierdie sterk engel is 'n verwysing na die engel van die Here vanuit die Ou Testament, want Jesus word in die Ou Testament as die engel van die Here geken. En ek moet sê daar is baie goeie en ek dink die meerderheid beskou dit dan as die Here Jesus, dat hierdie sterk engel. Omdat dit nie 'n lewe en dood situasie is nie, sal ek net vir u sê wat my 'n bietjie omvergooi met betrekking tot hierdie gedagte. En so weer eens soos ek sê, u kan hier met gerusheid uitstap
en in u gemoed sê, jy glo dit is die Here Jesus of is nie die Here Jesus nie. Hier is nie soos met met Nicaea, waar jy nou moet gesê het, glo jy dat Jesus van ewigheid af God is en of hy 'n geskape wese is nie. So, hierdie is meningsverskil, maar om my mening te deel daarmee, net om te sien dat dit is nie 'n baie belangrike aspek nie, maar ek dink tog wat dit vir my 'n bietjie bekommernis bring, dat mense dit sê dat hierdie sterk engel is die Here Jesus. Dit sê, en hy het gesweer by hom wat tot in alle ewigheid lewe, wat die hemel geskape het en wat daarin is, en die aarde en wat daarin is, die see en wat daarin is, en dat daar geen tyd meer sal wees nie. En wat my pla hiervan is, wat ons sien in Genesis 22 en in Hebreërs hoofstuk 6. Of Genesis 22 sê vir ons, dat toe Abraham Isak geneem het om te gaan offer, hy het die mes uitgepluk en hy het gegaan om met mening Isak dood te steek, want hy het geglo God sal hom weer opwek uit die dood uit. God het Christus, die engel van die Here, vanuit die hemel geroep en vir Abraham gesê om nie sy seun dood te maak nie, en dan vir die tweede keer roep die engel van die Here vir Abraham, Genesis 22 vers 15 tot 17, toe roep die engel van die Here vir die tweede keer na Abraham van die hemel af, en sê, ek sweer by myself, spreek die Here, omdat jy dit gedoen het, en jou seun, jou enigste, nie teruggehou het nie, dat ek jou ryklik sal seën, en jou nageslag grootlik sal vermeerder, soos die sterre van die hemel, en soos die sand wat aan die seestrand is, en jou nageslag sal die poort van sy vyande in besit neem. Hierdie engel, ek sweer by myself. Wat se relevansie het dit? Hebreërs sê vir ons in Hebreërs hoofstuk 6, want toe God aan Abraham die belofte gegee het, dat omdat hy by geen meerdere kon sweer nie, by homself gesweer, en gesê, voorwaar ek sal jou ryklik seën, en jou grootliks vermeerder, so het hy dan die belofte verkry, nadat hy geduldig gewag het, want mense sweer by een wat meer is, en die eed van bevestiging is vir hulle die einde van alle teespraak. So, Paulus sê vir ons, dat wanneer jy sweer, sweer jy by een wat groter is as jyself. Die engel van die Here, by Abraham op die berg, sweer, hy roep vanuit die hemel uit, en hy sweer by homself. En dis interessant, die seun van God, waarom het hy nie by die Vader gesweer nie? Is die Vader dan nie groter as hy nie? Wel, in ons geloofsbelijdenis van Athanasius sê ons wat sy goddelike natuur aanbetref, is hy gelyk met die Vader. Wat sy menslike natuur aanbetref, minder as die Vader. En so sien ons dan in Athanasius artikel 6, tog het die Vader en die Seun en die Heilige Gees een Godheid, gelyke eer en gelyke ewige heerlikheid. Artikel 25 en 26, en in hierdie drieheid is daar nie eerste of laaste nie, nie meeste of minste nie, maar al drie persone het gelyke ewigheid en is heeltemal aan mekaar gelyk. Dit is vir hierdie rede dat die engel van die Here nie iemand hoër en groter as hy self gevind het om by te sweer nie. Want Jesus Christus in die Ou Testament, in sy goddelike natuur, is gelyk met die Vader. Daarom het hy niemand gekry wat hoër as hy by wie hy kon sweer nie. Daarom het Christus, die engel van die Here, by homself gesweer. So, die Vader, die Seun, die Heilige Gees is een God, drie persone. Die een is nie hoër as die ander nie, en dit sien ons in die eedswering wat ons in Genesis 22 en ook bevestig word in Hebreërs hoofstuk 6. Want een sweer by 'n meerdere. En die Vader is nie Christus se meerdere nie, in die goddelike natuur nie.
maar hulle is heeltemal aan mekaar gelyk. Maar hierdie engel sweer, hy hef sy hand opwaarts na die hemel en sweer by hom wat alles gemaak het. Dis hoekom dit my pla, om die twee by mekaar uit te bring. So, ek wil net hê, jy moet gemaklik wees met verskille. Daar's party mense wat verskille nie kan hanteer nie. Almal moet met selfs dinge wat nie die fynere detail gegee word nie, ongemaklik. Ons moet, hier is nie 'n kwessie van of Jesus, is hy God of hy is nie God nie. Hy is die ewige seun van God wat mens kom word het. So daar's nie 'n kwessie daarin verbonde nie. Die kwessie is net die fynere detail. Word hier van 'n sterk engel gepraat, 'n geskape engel, of word hier van ons Here Jesus Christus as die engel van die Here? En kinders van die Here kan verskil met mekaar daarop. Dis hoekom ek wil dit onder die aandag bring. Oor die essensiële dinge, daaroor kan ons nie verskil nie, soos ons in die apostoliese geloofsbelijdenis sien, soos ons in ons 3 formuliere sien. Maar daar's te veel mense wat in die fynere detail dit nie kan hanteer as daar kinders van die Here wat dieselfde glo, die gedeeltes op 'n verskillende manier sien nie. Soos ek vir u sê, ek is oop vir oortuiging, want baie van die beeldspraak wat hier in Openbaring gegee word, is oop vir interpretasie, en is nie so eenvoudig soos wat mense baie keer dink nie. Daar's harde werk wat verskeie getroue predikers insit om te probeer sin maak hiervan en vir ons te verduidelik, en ons kan by baie van hulle leer. Dan is daar tog die wat se koppie uitgehaak het, en boeke wat ons lees van dinge wat net eenvoudig nie ooreenkomstig die skrif enigsins waar kan wees nie. Maar ons moet sien dat daar verskille hierin is. Reg, hoe dit ook al sy, is hierdie dinge kom van God af. Want die engel en die boekie wat hy het, al hierdie dinge is dinge wat in God se besit is en wat God dan op 'n manier by Johannes uitbring. Of deur middel van hierdie sterk engel of deur middel van homself. So dit is hoekom ek vir u wil sê, dit is nie 'n kwessie wat groot is nie. So kom ons gaan kyk na die groter prentjie. Die engel het gesê dat daar geen tyd meer sal wees nie. En hierin is daar ook sommige wat dink dat dit beteken dat daar tyd sal op 'n stadium ophou. Dat ons die ewige hiernamaals nie meer uit tyd sal bestaan nie. Nou, ek is oortuig dat die skepping, en dit wat God dan vir ons uitlig van die skepping, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Hier word tyd en ruimte en materie word hier vir ons genoem. Dis dinge wat geskep is. So tyd is iets wat geskep is. God is in sy wese, die enigste wese wat buite tyd bestaan. Alles wat geskep is, bestaan in tyd. En daarom dink ek dis totaal en al onmoontlik om buite tyd vir enige skepsel te staan. Alles is deur die sondeval, alles wat God geskep het, is deur die sondeval beïnvloed. En ons sien dat die natuur ly ook self, die mens en die natuur ly daaronder. Of dit dan met tyd enigstens iets te doen het, word uit die skrif uit nie vir ons gesê nie. Maar wat ons wel weet is dat diegene wat selfs nie gesondig het nie aan tyd gebonde is, soos die engele wat getrou gebly het aan die Here. Ons lees in die boek Daniël dat daar 'n engel was wat vir 21 dae opgehou is deur die vors van die Perse. Nou daai engel was getrou aan die Here. Hy was nie 'n sondige engel gewees nie, hy was nie 'n demoon gewees nie. Hy het gekom om aan Daniël 'n boodskap te gee en hy is 21 dae opgehou. Sy tyd het begin uitloop. So hy's gebonde aan tyd. Die engele is daarom gebonde aan tyd.
En so, ek dink ons moenie die gedagte hier miskyk nie, want dit is net soos met materie. Ja, die Here het die hemel en die aarde gemaak, maar hy het 'n herskepping. Hy skep die aarde nuut, en die Psalme sê vir ons dat die aarde is vir ewig die blyplek van die mens. So, God walg nie wat hy gemaak het nie, hy kom verlos dit. En so, wat moontlik kan wees, is dat daar een of ander defek by tyd kan wees, wat daar verlossing aan gegee word, hoe dit ook al sê, maar ons tyd gaan vir ons verby, en in ons situasie beteken dit agteruitgang en veroudering. Maar wat die skrif vir ons weliswaar leer van die hiernamaals, is dat met die verloop van tyd daar nie agteruitgang en mot en roes kom en vernietig nie. So dis moontlik die redenasie wat ons dan daar kan hê, maar wat hy hier kom noem is nie meer dat daar nie meer tyd sal wees nie, maar dat die tyd vir genade nou verby is. Die tyd vir genade nou verby is. Dit wat God wou hê gaan gebeur en niks kan dit keer nie. So dis in terme van die goddelose. Hulle kan dit nie meer keer nie. Dit wat God beskik het om te doen, dit doen hy. En dit sien ons ook in die volgende vers, maar in die dae van die stem van die sewende engel, wanneer hy met die basuin sal blaas, dan sal die verborgenheid van God volbring, soos hy die blye tyding verkondig het aan sy diensknegte, die profete. Slegte nuus vir die goddelose, dit kom nou in vervulling wat God gesê het, daar is nie meer tyd vir bekering en berou nie. Hulle het Christus verwerp, hulle het geen ander verlosser wat hulle op terug kan val nie, dis die einde vir hulle, maar wat die regverdiges aanbetref, Christus het alles in vervulling gebring, en hy het die verborgenheid dan volbring. So, ek dink ook in terme van, daar sal geen tyd meer wees nie, is dat die tyd nou verby is van die ou bedeling, en die nuwe bedeling is gevestig. So wat is die verborgenheid? Wat is hierdie vervulling van die verborgenheid? In die leer van die apostels is die verborgenheid Christus. Christus is die verborgenheid wat vervul is. Toe Christus kom, toe word die verborgenheid vervul. Mense het geweet dat God is die verlosser in die Ou Testament. Die mense het geweet dat God hulle verlosser is, en so word hy ook in verskeie gedeeltes van die Ou Testament genoem. Maar hoe hy dit sou doen, was verborge gewees. En so, toe Christus kom en hy word mens, het niemand verwag dat deur menswording, deur lyding en dood, versoening bewerk sou word nie. Nie eers die apostels het dit verwag nie. Inteendeel, hulle daarteen gestry die heeltyd. En daarom sê die apostel Paulus vir ons, Efesiërs 3, ook dat hierdie boodskap van die evangelie na die heidene sou gaan, en die heidene dit sou aanneem. Dit was ook nie verwag nie, dit was ook deel van die verborgenheid. Efesiërs 3 vanaf vers 3 tot 6, dat hy aan my deur openbaring bekend gemaak het, die verborgenheid, soos ek tevore kortliks geskryf het, waardeur julle, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan. Die verborgenheid van Christus kan verstaan, wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaak is nie, soos dit nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees, naamlik dat die heidene mede-erfgename is en medelede van die liggaam en mededeelgenote aan sy belofte in Christus deur die evangelie. So, die tyd is vervul, Christus het gekom, hy het in vervulling gebring die kerk, en die kerk bestaan uit die oorblyfsel van die Jode en die nasies wat tot bekering kom, maak deel uit van
die kerk. En so daardie verborgenheid is nou geopenbaar. Nou, vanuit hierdie posisie, kyk ons terug na Psalm soos Psalm 117. Loof die Here alle nasies. Nou word dit duidelik vir ons, dat die Here al van die begin af gesê het, dat alle nasies die Here gaan prys, dat hy in Abraham al die nasies van die aarde gaan seën, dat hy die boodskap gaan uitstuur, hy gaan sy volk verstrooi en saam met hulle die boodskap uitstuur na die uithoeke van die aarde, en al daardie beloftes vanuit die Ou Testament, die vervalle hut van Dawid, besef die apostels, hy gaan weer die vervalle hut van Dawid oprig. God het lankal alreeds, van die begin af, beskik om vir homself 'n volk vanuit al die nasies saam te stel. Vir een of ander rede het dit 'n verborgenheid geword vir sy volk in die Ou Testament, dat het hierdie idee gehad, God is net ons God, en nou is daardie verborgenheid is vervul. En so dit wat die engel dan gesê het, gesweer het by hom wat in die hemel is, wat alles gemaak het, hy sweer by die een wat alles gemaak het, wie het alles gemaak? Die Vader het deur sy Seun alles gemaak. Johannes hoofstuk 1 vers 3 sê, dat deur die Seun het alle dinge ontstaan, en daar het niks ontstaan wat nie deur die Seun ontstaan het nie. So deur te sweer by hom wat alles geskep het, is om te sweer by God deur sy Seun. So, weer eens sê ek, dit bots bietjie met wat ons hier sien, indien dit die Here Jesus self is, dat daar geen tyd sou wees nie, dat die tyd nou verby is, dat hierdie dinge in vervulling gebring het, en niemand en niks kan dit omkeer nie. Niemand en niks kan dit omkeer nie. God het 'n ding in beweging gebring, en hy kan nie teëgestaan word nie. Hy kan teendeel nooit teëgestaan word nie. En nou word daar 'n stem gehoor dat Johannes moet gaan en uit hierdie engel wat nou gestaan en gesweer het voor hom wat tot in alle ewigheid lewe, vir hom wat alles gemaak het, om 'n boekie te gaan neem uit sy hand uit en dit te eet. En hier sien ons 'n weergalming van wat al reeds in die Ou Testament gebeur het. En ek het dit vir in die verlede gesê, as ons Ou Testament ken, dan sal Openbaring vir ons al hoe meer sin maak. Wat het gebeur met Esegiel? Die Here het verskeie opdragte vir sy volk in ballingskap gehad. En hy het hierdie opdragte aan Esegiel gegee, ons sien dit in Esegiel hoofstuk 3, of hoofstuk 2 verskoon tog, en dan in Esegiel hoofstuk 3. So, dit word eintlik as 'n eenheid beskou wat in hoofstukindeling eintlik geskei word, maar Esegiel hoofstuk 2, Esegiel hoofstuk 3 praat van hierdie boekie en die boekie te eet. En dis die opdragte wat Esegiel dan aan die kinders van die Here, aan die volk van die Here moes verkondig het. En die Here waarsku vir Esegiel, Esegiel, ek gee jou my woord, jy moet aan hierdie mense die woord verkondig, en hier is die waarskuwing, hulle sal na jou nie luister nie. Hulle sal na jou nie luister nie. So, die soet van die boekie is die boodskap van God. En nou word die woorde maag bitter, die maag wat bitter word nie in Esegiel genoem nie. Die bitter uitvloeisel van die verkondiging van dit wat Esegiel hier, want Esegiel het ook 'n boekie gesien, hy moes ook hierdie boekie eet, en die boekie was soet. En dis die woord van die Here. Toe gaan hy uit, en toe gaan verkondig hy, toe ervaar hy die bitterheid, wat gepaard gaan daarmee, die weerstand, die weersin. Daarom sê die Here, mensekind, luister na wat ek jou sê, wees nie wederstrewig, soos die wederstrewige huis nie, maak jou mond wyd oop, en eet wat ek jou gee. Toe kyk ek, en daar was 'n hand na my toe uitgesteek, en daarin 'n boekrol, en hy het dit voor my uitgesprei, en dit was beskrywe op die voor- en agterkant, en daarop was geskrywe klaagliedere en gesig en gewee. Hoofstuk 3. Daarna het hy vir my gesê, mensekind, eet op wat jy vind, eet hierdie rol op, en gaan spreek met die huis van Israel. En ek het my mond oopgemaak, en hy het my die rol laat eet. En vir my gesê, mensekind, laat dit jou buik
eet en vul jou ingewande met hierdie rol wat ek jou gee. En ek het dit geëet en dit was in my mond soos heuning soet. En hy het vir my gesê, mensekind, kom, gaan na die huis van Israel en spreek hulle aan met my woorde. Want jy is nie gestuur na 'n volk wat duister van spraak en swaar van tong is nie, maar na die huis van Israel. En na baie volke wat duister van spraak en swaar van tong is. Nie na baie volke wat duister van spraak en swaar van tong is nie, wie se woorde jy nie kan verstaan nie, en ek jou tog na hulle gestuur het hulle na jou geluister. Maar die huis van Israel sal na jou nie wil luister nie, omdat hulle na my nie wil luister nie. Want die hele huis van Israel het 'n harde voorhoof en 'n ongevoelige hart. Kyk, ek maak jou aangesig net soos 'n aangesig, soos hulle aangesig, en jou voorhoof hard net soos hulle voorhoof. Jou voorhoof maak ek hard soos 'n diamant, harder as 'n rots. Jy mag nie vir hulle bevrees of vir hulle verskrik wees nie, omdat hulle 'n wederstrewige huis is. Verder het hy vir my gesê, mensekind, neem al my woorde wat ek vir jou sê in jou hart op en hoor hulle met jou ore. En kom en gaan na die ballinge, na die kinders van jou volk en spreek met hulle en sê vir hulle, so spreek die Here, of hulle luister of nie. Dieselfde ervaring wat Johannes gekry het, soos Esegiel. Neem die boekie, eet dit, soet, en dan die bitter na-effek wat sy maag bitter maak. En so was dit met die volk Israel gewees. Christus het na sy volk gekom. Hulle het die beste kaartjies op die paviljoen gehad, die voorste gestoeltes. Hulle kon sien hoe die woord en beloftes van die Here in vervulling kom. Jesus Christus is voor hulle gelei, gesterf, begrawe, opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel. Christus het voor hulle oë wonderwerke gedoen. Christus het voor hulle oë mense van duiwels bevry. Hulle het daardie voorste kaartjies gehad, gekyk en dit oninteressant gevind, opgestaan en geloop. So vir ons wat gered is dit heerlik, hierdie boodskap. Christus het in my plek gesterf. Dis daar die enigste troos vir my en jou. Dis 'n soet troos. Maar die bitterheid kom daardeur, dat daar is mense wat hierdie boodskap verwerp en veragtelik is teenoor die boodskap van die Here. En Esegiel het dit ervaar met die volk van die Here. Dis die bitterheid van dit alles. Is as dit nog ander nasies was met vreemde spraak en vreemde tale, was dit een ding geweest, maar dis sy eie volk wat nie na Esegiel wou luister nie. Dis wat bitter was. En so het ons as kinders van die Here, net soos Esegiel, net soos Johannes, het ons het hierdie heerlike boodskap van die evangelie. Gaan dan heen na al die nasies, doop die mense in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dit is hierdie soet van ons siele is gered deur die genade van God in Christus, maar die feit dat ons familie en vriende en kennisse het, die wat naby aan ons is, wat nie wil luister, nie wil gehoor gee aan die opdragte van die Here nie. Dis waar die bitterheid inkom. Israel het Esegiel verag, hulle het hulle profete verag, hulle het Christus verag, hulle het sy apostels verag, en aan Johannes is die boodskap gegee, en ons laaste versie is juis dat hy moes gaan en hy moes bekend maak wat die Here se opdragte is, en hy moes dit bekend maak voor konings en voor nasies. En so, die bitterheid vir Johannes was
dat sy eie volk het hom nie aangeneem nie. En hy skryf dit ook in sy evangelie, die evangelie van Johannes, skryf hy dit in hoofstuk 1, dat hy het na sy eie mense gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Dis die bitterheid, maar aan almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan almal wat in sy naam glo, wat nie deur die wil van 'n man of 'n mens gebore is nie, maar uit God gebore is. So ons het hierdie heerlike wete dat daar is mense wat dit ontvang, maar die bitterheid is dat daar baie keer mense is wat naby aan ons is. En in kerke gebeur dit ook so. Die heerlike boodskap van die evangelie word verkondig, en dis die soet boodskap, en dan hoor ons die weergalming van die murmurering, van die wildernis. Dis nie genoeg nie. In die wildernis kom die Here en hy gee manna aan sy volk, en die volk sê, dit is nie genoeg nie. Ons wil vleis hê. En hier word die heerlike boodskap van die evangelie verkondig in verskeie wêrelddele, en mense vandag sê, wel, dit is nie genoeg nie. En nou maak hulle die kerk in 'n sirkus, en hulle verander verskeie dinge om op te leef in die mense se begeertes. Dit wat die mens graag in die kerk wil indra. Gebruike en gewoontes wat vreemd is aan die kerkgeskiedenis. Vir 2000 jaar was dit genoegsaam en reg, en ewe skielik is sekere dinge nou nie meer reg nie. En die bitterheid daarvan dat jou eie mense, jou eie volk, soms familie, soms vriende, self dit verwerp. Die opdragte van die Here verwerp. Want 'n uitvloeisel is gehoorsaamheid aan die opdrag van die Here. En dis hierdie bitterheid wat ons ook as kinders van die Here ervaar. Psalm 106 vanaf vers 12, toe het hulle aan sy woorde geglo, hulle het sy lof gesing, maar hulle het gou sy werke vergeet, op sy raadsbesluit nie gewag nie, en hulle het baie begeerig geword in die woestyn, en God versoek in die wildernis, en hy het hulle gegee wat hulle gevra het, maar in hulle siel 'n maarte gestuur. En hulle was in die laar afgunstig op Moses en op Aaron, die heilige van die Here. Die aarde het oopgegaan en Datan verslind en die bende van Abiram oordek, en 'n vuur het gebrand onder hulle bende, 'n vlam, die goddelose aan die brand gesteek. Dis hierdie bitterheid wat Moses deurgegaan het, die profete deurgegaan het, die apostels deurgegaan het, en wat ek en jy nie kan mis nie. Dit sal ook met ons gebeur. Die ware regverdiges verbly hulle in hierdie heerlike troos, boodskap van die evangelie, en dan die bittere stryd van die rebellie van die wat nie wil luister nie. So kind van God, Jesus Christus is ons verlosser. Hy gee vir ons hierdie dag van die Here om by mekaar te kom, feesdag in sy naam te hê, waar ons sy woord hoor. Dat ons hoor dat hy ons lief het en ons so lief gehad het, dat hy sy seun vir ons gestuur het, die versoening vir ons sondes bewerk het. En dan om uit te gaan om hierdie boodskap, hierdie blye boodskap te deel. Maar dan staan diegene wat ongehoorsaam is, sommige wat aanvanklik gesê het, ek wandel in die weg van die Here, soos die boodskap van Jesaja, die tussen die rotsagtige plekke, dit met blydskap aangeneem. Het was net vir 'n tyd en daarna het dit verdroog, omdat daar geen plek vir die wortel was nie, geen plek vir Christus was nie, en verdroog het, en ons dit gesien het, en daar die bitterheid wat ons beleef het daarvan. So kind van die Here, die evangelie is vir ons genoegsaam. Christus se versoening is vir ons genoegsaam. Dit word herhaal by
'n doop. Dit word herhaal by die nagmaal. Dit word herhaal in ons liturgie. Dit word herhaal in ons erediens. Die evangelie, die evangelie, die evangelie. En vir sommige mense is dit nie genoeg nie. Hulle wil ander ervarings hê, ander dinge beleef. Ons is 'n nuwe generasie. Ons is ons eie mense. Ons hak nie onsself vas aan die tradisie van die kerk om hierdie boodskap van die evangelie alleen te deel nie. Ons wil 'n dieper ervaring. Ons wil iets meer. Daar moet iets meer wees aan kerk as net die evangelie. So kind van die Here, dis die bitterheid wat ons ervaar van mense en ook onder ons eie volk, onder ons eie mense, onder ons eie familie soms, onder ons eie gesin soms, die bitterheid van hulle wat ongehoorsaam is aan die Here. Maar wat was die opdrag gewees aan Esegiel? Gaan verkondig my woord, al luister hulle of nie. Moenie kompromie maak nie. Wat is die boodskap aan Johannes? Gaan nog steeds en gaan verkondig aan volkere, aan nasies, aan koninkryke, aan konings. Moenie kompromie maak nie. Wat is die boodskap aan my en jou? Deur Openbaring 10. Gaan en verkondig die evangelie. Moet niks byvoeg nie, moet niks wegneem nie. Dis genoegsaam en maak nie kompromie nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, ons dankie vir die herinnering daaraan van ons soete verlossing in Christus Jesus. Ons dankie Here dat dit voorwaar troostvolle woorde is, dat U ons so lief gehad het, dat U eie seun gestuur het, om terwille van ons sondes en ons ongeregtighede gestraf te word. Here, wat kan meer en verder in dieper vervulling bring as die wete dat God my liefhet, ten spyte van al my tekortkominge, my tot bekering wil lei om my in sy weë te laat wandel, die krag van sy gees gegee het, dat U, Here, my na U self bring, na U self trek en my in U weë laat wandel, om meer na die beeld van U seun gelykvormig gemaak te word. En dit behoort vir ons die soetste soet te wees. Help ons om nie geaffekteer te word deur die murmurering van die menigtes van hulle wat iets meer soek nie. Ons bid, Here, dat ons vergenoeg sal wees met Christus, want hy is die weg, die waarheid en die lewe, en niemand kom na U, o Vader, behalwe deur U seun. Ons bid, Here, dat U ons sal versterk en ons getrou sal hou, en dat die soetheid van die evangelie nooit sal weggaan nie, maar dat die bitterheid van die ongehoorsaamheid en rebellie van mense ons nooit sal afstoot nie, maar dat U ons getrou sal hou om voort te gaan en nie kompromie te maak nie, en te stry sodat die waarheid sal seëvier, sodat U naam in alles verheerlik word, dat ons in ware dankbaarheid kan leef. In Jesus naam vra ons dit. Amen.